Ja, hartlike goeienaand en welkom by In die Tonnel. Dit is Vrydag aand. Ons praat lekker sport. Daar's 'n klomp sport wat weer reg oor die wêreld plaasvind en ook in Namibië gaan ons met Andrew Poelman gesels, maar daar's 'n klomp internasionale sport wat ons baie na uitsien, onder andere die rugby. Daar's 2 semifinale van die United Rugby Championship of die Verenigde Rugby Kampioenskappe. Die Stormers en die Bulls albei daar in aksie natuurlik, en dan's daar ook cricket wat plaasvind. Daar is golf en daar's ook Formule 1 wat die naweek weer die manne wat weer jag die naweek. So ons is in die tonnel, lekker om saam te gesels en ons begin soos gewoonlik wat ons ook 'n bietjie met die afrigters of die afrigter van die Stormers en die kaptein van die Stormers, Steven Kitshoff, praat. So ons begin 'n bietjie met rugby. Soms in die begin, ons gaan eers met Mike Potgieter gesels, die rugbykundige, oor sy mening, en dan gaan ons ook hoor wat sê die afrigter en die kaptein van die Stormers oor 'n groot wedstryd teen Ulster. Dis môre middag om 3:00 daar by die Kaapstad Stadion natuurlik in Kaapstad. Maar eerstens met Mike Potgieter gesels. Hy's rugbykundige, ook omroeper by Radio Tygerberg in Kaapstad. En nou kom ons hoor sy mening oor die wedstryd. Die Stormers, dis 'n semifinaal, die Stormers teen Ulster. Rugby is nie altyd die mooiste rugby nie, dit is wenpersentasie rugby, en ek dink, jy moet jou geleenthede vat wat daar kom. Ek dink ons het bestendige stelskopper, wat die tellbord kan bly aan die gang hou, as ons onsself in 'n posisie kan kry. Ek dink met spelers wat ons hierdie seisoen al soveel kere gehoor en name genoem het, soos Evan Roos, wat die bal sterk oordra oor die voordeellyn, om jou in daai posisie te kry, wat wanneer jy 'n strafskop kry, moet jy verseker daai geleentheid vat en die punte aanteken. Ek dink met 'n wedstryd soos die semifinaal, Lionel Zas, wat aangewys is as die top try scorer of the season, vir hom, hy sal natuurlik, as jy vir hom vra, sal hy vir jou sê, hardloop rugby, ek gaan vir oor die doellyn gaan, maar soos jy sê, semifinale rugby is 'n ander tipe rugby, maar ek dink ons het tog die spelers in die Stormers groep, wat definitief daai goeie balans van wanneer 'n strafskop daar is, die geleentheid kan vat, en wanneer die geleentheid daar is om oor die witlyn te duik, dan gaan dit verseker gebeur. Lekker om met jou te praat, Mike. Ek gaan solank die narkies koop. Dis nou nie, ek sal kyk of ek ergens Namibië biltong kan kry. Is so 'n plekkie wat sê dit is Namibië se biltong. So ek gaan dit maar loop kry solank, en ek gaan reg wees met my narkies en my biltong môre middag afskop 3:00. Dankie vir jou tyd, Mike. Nou ja, dit dan die kundige mening van Mike Potgieter. 'n Groot wedstryd op Nieuweland. Dit is 'n semifinaal. Die Stormers wat teen Ierland se span Ulster speel. En interessant wees om te sien vir Aludwyn Vermeulen, die Suid-Afrikaner wat vir Ulster speel, die Springbok, waarskynlik die beste 8ste man in die wêreld op die stadium, teen die jong opkomende Evan Roos op 8ste man gaan vaar. Lekker wedstryd, lekker mooi dag op Nieuweland voorspel word, iets soos 28 grade wat dit môre gaan wees in Kaapstad, 3:00 afskop, so dis 'n lekker wedstryd, hopelik vir albei spanne. Ons het gepraat met die afrigter van die Stormers, dit is John Dobson, vir hom gevra of die span geleer het uit vorige wedstryde, veral die skopwerk en die strafskoppe wat afgestaan is, taktiese skopwerk teen die Stormers, vorige wedstryde teen Ulster, en ook die afgelope naweek is 'n kwartfinale teen Edinburgh. Hierso is John Dobson. When we looked at it again this weekend, we realized that kicking that wasn't quite as, a lot of it was self-inflicted, whether we put poor kicks onto them to allow them to kick those contestables back, so that's a controllable. Some of our work around receiving the contestable wasn't where it should have been, and our play off that wasn't as organised as it should have been, or as quick as it should have been. So that was a big learning. And the other thing was we gave 7 penalties away. We actually, they're the best mauling team in the competition. They maul the most, they've got a really good maul. They score most of their tries come from line out, and we gave them 7 ones 5 meters from our line, which is taking, that's like the recipe for disaster against a team like them and the Bulls. And those middle, we call them those middle penalties in the middle of the field, because they're not a team that's going to go for 3 points from there. They're going into your corner. We actually defended those mauls really well last time, but we can't pretend we'll be as, yes, in fact, both their tries, the non-try, came off more when they broke away and JJ missed the Picton goad.
And the other one was exactly more when they brought the 12 short and Chad and I can't remember who else missed the tackle and he scored. So we can't get those entries. So our discipline has been really good in the midfield, like it was last week. It was other than one, it was really good. Our discipline. I think 7 penalties was really good effort. 5 in the first, 2 penalties in the second half of a quarterfinal. Good effort. Dit dan die woorde van John Dobson, die afrigter van die Stormers en ook gesels met Steven Kitshoff. Hy is die kaptein van die Stormers, die groot loskopstit. Ook 'n belangrike rol wat hy het in die wedstryd, nie net kapteinskapie, maar om goed te skram daar in die voorry vir die Stormers môre teen Ulster. Vir hom gevra hoe belangrik dit is om goed te begin en ook wat dit beteken om momentum te hou so reg deur die wedstryd. So hierso is Steven Kitshoff. No, I think when it comes to playoff games, it's more for 80 minutes performance. I think both teams are going to be fired up and trying to get a hard start. But I think any semi-final, you're gonna play out the full 80. And just to on your previous question as well as what Robert said, I think that the game of rugby is always like that, where either team gets a bit of momentum and the other team fights to get the momentum back or to get the ball going their way again or swing things their way. So I think even this weekend, we might not have a great start as per usual, but for us, it's just to stick with our plan, stick to our structures, and then just either claw our way back or defend the lead with our lives. So we understand the importance of the game. We understand the amount of effort that went into the season. So for us, it's a massive game, and it's always tells the team it's the biggest game of the season. So this one is. But yeah, we understand the importance, and we understand how hard we need to work to get us across the line. Dit is dan die kaptein van die Stormers, dit is Steven Kitshoff en 'n groot wedstryd. Afskoppe is 3:00 môre middag. Dit is in die Kaapstad Stadion wat die Stormers speel teen Ulster, een van die semifinale, natuurlik die Bulls wat tans besig is om te speel teen Leicester daar in Leinster en dit is in Ierland in die ander semifinaal. Kom ons sluit gou af vandag se eerste deel voor ons advertensiebreek vat. Daar's ook groot cricket wat plaasvind. Suid-Afrika se Proteas het baie goed gedoen. Die eerste T20 gewen. Groot telling gejaag 211. Hulle 212 vir die verlies van 3 aangeteken. Wen die eerste T20. Daar's 5 T20s wat gespeel word. Die tweede een is komende Sondag en dan's dan nog 3 wat daarna gaan volg. Suid-Afrika wat goed doen op die T20 front, veral David Miller, 'n speler om na uit te kyk. Dan ook is daar T20 reeks wat begin met Zimbabwe wat speel teen Afghanistan. Hulle 50 balbeurt reeks gespeel wat Afghanistan gewen het en daar's môre is daar eerste ene by Harare, die 1:00 die middag is dit Zimbabwe teen Afghanistan, die eerste T20 Sondag voor die tweede ene gespeel, sommer so 2 dae na mekaar. Dan 'n groot cricket internasionaal is dit in Engeland, dit is in Nottingham by Trent Bridge waar die tweede toets plaasvind tussen Engeland en die Engeland wat speel teen Nieu-Seeland. Engeland die eerste toets gewen natuurlik by Lords en as die tweede toets môre is dag 2 van daai tweede toets en dit is Engeland wat die lood gewen het en hulle het vroeër vandag het hulle besluit dit hulle sal eerste bil, dit is Nieu-Seeland wat eerste kol van daai wedstryd môre dag 2. Kom ons vat 'n advertensiebreek en as ons terugkom dan kyk ons na Formule 1 en nog 'n klomp ander sport. Baie welkom terug hierso in die Tonnel en ons gesels lekker sport hierso op 'n Vrydag aand en ons kyk na wat op die sportfront gebeur internasionaal ook plaaslik. Ons gaan nou 'n bietjie met Andrew Poelman ook praat oor wat in Namibië gebeur. Maar eerstens gaan ons na Formule 1. Dit is Azerbaijan se Grand Prix wat daar in Baku City gebeur. Dis die 7de keer dat dit daar plaasvind. Dit is ook 'n straatwedren en altyd is 'n lekker seisoen hierdie jaar. Dit is 'n nuwe spanne wat vorentoe kom, weer Ferrari en Red Bull wat baie goed doen. Mercedes sukkel 'n bietjie. Lewis Hamilton is nou 6de op die puntelys. Hy het tans
tans net 50 punte. Die voorloper is Max Verstappen 125 punte en net agter hom is dit Charles Leclerc in sy Ferrari. Ferrari doen baie goed en Sergio Perez op 110. So dis waarskynlik weer Honda of Red Bull Honda en Ferrari wat mekaar diep in die oog gaan kyk. Dit is met die die vervaardigers ook is dit Red Bull Honda wat voor is en dit is Ferrari wat tans in die tweede plek is, Mercedes derde. Maar kom ons gesels met die manne wat weet wat daar by die baan gebeur. Daar is 4 manne wat ons gaan luister na wat hulle sê wat in Azerbaijan kan gebeur. Dit is eerstens is dit Pierre Gasly wat gaan gesels, ook Mick Schumacher en Valtteri Bottas gaan vertel en ook alle Fernando Alonso. Dus 4 manne wat môre of Sondag in aksie is daar in die Grand Prix en hulle gee hulle mening oor wat te wagte kan wees by hierdie Grand Prix in Baku City. I think I'm quite optimistic especially after Monaco. Monaco was, in terms of performance, our best weekend so far this year, and we know the limitation, we know the strength and the weaknesses of our car, and we know we're missing load at the moment, and we know in low-speed corners where you don't really need that load, the car is behaving quite well. So on a track like Baku is really low-speed corner. I want to be quite optimistic on the fact that we can get a good result. Obviously, been talking a lot about having clean weekends, minimizing the mistakes, which hasn't been so great so far this season. So that will be #1 priority. But yeah, we finished on the podium last year, so you know, we're coming with a great motivation, great energy, and I think a good potential good result at the end of the weekend. I think it's going to be fine. I mean, we saw in Barcelona, I think we had the hottest race in some time, and the tires were quite good. So yeah, we'll see. I think that it will be a race where front limitation will be a thing, and you know, it's just about managing the slip on exit with the rear tires. But in general, the tires are a lot easier to handle compared to last year, so that's a lot better. Since the first year we came here, I really like the track. I mean, it's definitely a challenging track. I would say one of the most difficult tracks to kind of nail, especially in qualifying, and also the race is always unpredictable and can be pretty crazy. So I feel like here always in the race it's all about playing the long game and calculating risk. But in qualifying you need to take risks. So I think that balance just works for me. Still a straight circuit, just the speeds are very different, especially at the end of the straight. I'm a little bit looking forward to see how these cars perform in Baku, especially the bouncing effect on the straights. Here it could be quite extreme, and we are a little bit concerned about this, I think, everybody. As a driver, the trick is to know what each difference is, and extracting each slightly different corner is where the lap time is. But in terms of setup, if you're not quite perfect in one corner, you tend to be struggling for the rest of the lap. So it's one of them corners where I guess how similar it is the challenge, and yeah, it's something for us to get on top of, and hopefully if you're feeling confident on the brakes, you're getting good rotation in the low speed corners, it should be a quick track for you. Nou, ons is weer terug hierso by in die tonnel. Lekker om die mening te hoor van die manne wat self van die renmotors gaan inklim en Sondag in aksie gaan wees. Daai wegspring is 1 uur Suid-Afrikaanse tyd. Dit is Sondag Azerbaijan se Grand Prix. Kom ons gaan na golfnuus toe en dit is die groot nuus die afgelope tyd is die Live Invitational golftoernooi. Dit is 'n sogenaamde wegbreek golftoernooi wat Greg Norman koördineer saam met Saudi-Arabië se geld wat hulle gee, 'n klomp dollars wat daar op die tafel is. En kontroversieel in dat die PGA het aangekondig dat al die spelers wat gister al in die eerste ronde begin speel het en vandag tweede ronde gespeel het daar in Engeland, hulle is geskort van die PGA. So is 'n baie groot besluit wat geneem is. Hulle mag nog steeds in die Amerikaanse ope speel wat later die maand gespeel gaan word. So van die spelers wat nie kan speel dan op die PGA nie is Phil Mickelson, Louis Oosthuizen en Brendan Grace van Suid-Afrika. Hulle het in elk geval net voor die begin van die toernooi gesê maar hulle bedank van die PGA. So dit is 'n toernooi wat nou tweespalt in wêreldgolf ook teweegbring. Maar ons het by die spelers self bietjie gehoor. Dit is Sergio Garcia, ook Charles Schwartzel wat na die eerste ronde voorgeloop het in die toernooi en ook Ian Poulter. Kom ons hoor hulle drie se mening. Wat dink hulle van die Live Invitational konsep en die toernooi? I just got off the golf course, and as I said yesterday in the press conference, any PGA Tour matters I'm not going to discuss publicly at this time.
So anything regarding PGA Tour matters, and I kind of put that in there, I'm not ready to discuss publicly at this time. So I should probably include Live Golf and the PGA Tour matters that I won't be discussing at this time. So kind of two parts there. Yesterday I was kind of saying that I didn't feel contractual agreements should be public, whether I like it or not. I'm not going to discuss it, but I am going to play all of the live events. So to answer your question, I'll be participating in all the events. I don't look that far in advance. I know that I'm going to play the 8 this year. I'm going to play the 10 next year. I can tell you that. It doesn't bother me. I'm very happy where I am, and I'm excited. I'm excited for this tour. I thought that today was a great day to start, and that's where I'm going to focus. Like I said, I resigned a week and a half ago, so whatever the PGA Tour says doesn't go with me because I'm not a member. Well, I mean, Jay said it. He said that that's what he was going to do. So, in a way, it probably wasn't a surprise. And I guess the timing, we needed to hit a shot for him to have put a statement out. So, yeah, it's unfortunate. I respect the PGA Tour a lot, and I would love to be able to play on it. And for that matter, play wherever you want. Nou ja, dit dan die menings daar van een polter, ook Charles Swartsel van Suid-Afrika en Sergio Garcia, die manne wat daar in die Live Invitational toernooi speel. Daai toernooi maak môre klaar, totale prysgeld van 25 miljoen Amerikaanse dollar. Die wenner môre stap weg met 4 miljoen Amerikaanse dollar. Kom ons gesels ons 'n klein bietjie sokker, dan gaan ons na advertensiebreek en die sokker is die UEFA, dit is die Nasiebeker toernooi wat plaasvind. Dit is Europa se 55 voorste klubs wat daar speel. Groot wedstryd môre is môre aand, net so op 9:00 se kant vir die Suid-Afrikaanse tyd is dit Engeland wat gasheer speel teen Italië. Daai wedstryd word gespeel by Wolverhampton se velde, net so 9:00 se kant môre aand wat daai afskop gaan wees. Ander groot wedstryde ook in die Nasiebeker is nog uitkloprondes wat gespeel word. Hulle is nog steeds in hulle groepe. Dit is Nederland wat speel teen Pole en dit is Hongarije wat speel tuis teen Duitsland. IJsland speel tuis teen Skotland en dan is dit Wallis wat gasheer speel vir 'n moeilike wedstryd vir hulle teen België. Nou kom ons gaan eers na advertensiebreek. Soos terugkom, dan praat ons bietjie Namibiese sport. You know, a few weeks ago, I would never do this on a Saturday morning. Back then, I was standing in line all day. Now it's just like that. You are using the FNB banking app like I told you. Girl, it saved my weekend. Now I can do all my banking on this. Payments, transfers, checking statements. Even opening accounts. Just like that. Oh, did I tell you what my husband did? Even me, I want to save time with what's the name of the app? FNB app. Don't be left behind. Make the switch to the FNB app, online banking or cell phone banking, and change the way you bank to change your life. FNB, how can we help you? Nou ja, welkom terug almal. Ons is hier in die tonnel wat ons sport praat op 'n Vrydag aand, 'n voorskou sportprogram wat ons kyk wat gebeur internasionaal ook plaaslik, en is nou tyd vir 'n bietjie plaaslike nuus. Klomp sport wat plaasvind in Namibië en ook van Namibië se sportspanne wat buite die land ook meeding. En die man wat die beste weet van alles wat in Namibië gebeur is Andrew Poelman. Hy is senior joernalis, sportskrywer by Namibië Media Holdings en hy gaan onder andere praat oor rugby. Dit is 'n Namibië se rugbyspan wat ook na Stellenbosch toe gaan vir 'n oefenkamp. En Andrew gaan meer daaroor gesels. Dan is daar ook groot cricket natuurlik die naweek. Dit is 'n nasionale span wat in aksie is in Windhoek by United. En dan is ook atletiek van Namibië se atlete wat nog by die Afrika kampioenskappe in aksie is. Maar die beste man om daaroor te gesels is Andrew Poelman, en ons val sommer weg met die rugby. Ons begin by klap rugby. Daar is ook nog steeds lekker klap rugby in Namibië wat môre gaan plaasvind. Hierso is Andrew Poelman. Die klap rugby het nou eintlik so 3 of 4 naweke afgehad met die proewe gehad en lang naweke en die blou bulle wat hier was, maar daar is dan nou 'n hervatting, so 'n bietjie van 'n restart met dan 4 wedstryde in die Premier Liga. Miskien die groot ene wat miskien die meeste aandag sal trek is dan maar die ene wat by Wanderers is.
tussen die twee onoorwonde spanne wat bo in die liga is, Wanderers wat bo is en Kudus wat tweede is van Walvis Bay. Ja, so Wanderers het 22 punte op die liga, Kudus het 19. Maar Wanderers het dan nou eintlik 7 manne wat uit is, wat dan nou Vrydag vertrek het Stellenbosch toe op die Namibiese oefenkamp vir die wêreldbeker kwalifisering. Kudus het 2 manne uit, hulle kaptein Cameron Langenhoven en die ander flank Joshua Jacobs, hulle is uit. Maar ek dink Wanderers nog steeds altyd as spanne lê in die reserve liga, hulle tweede spanne is ook redelik sterker rig, of so dit behoort 'n redelike diepte, maar nog steeds is seker nie 'n ideale situasie vir Wanderers nie, maar ja, dis dan die een groot game van die naweek. Dan is daar Western Suburbs, hulle ry Grootfontein toe. Suburbs het 1 man uit, hulle eenste Shemigan Bekes, en Grootfontein het vir Wikus Jacobs en vir Johan Littig wat uit is. Altyd daai spanne het 11 punte ligapunte op die oomblik, so dis ook vir hulle 2 belangrik. En dan Junie ry Riewbot toe, hulle gaan speel teen Rio Falcon. Junie met 14 ligapunte, Rio Falcon het nog nie die wedstryd gewen nie, hulle het 0. Dan die 4de wedstryd sal by United wees. United wat nog ook nie 'n ligapunt het nie, hulle ontvang dan daarso vir Riewbot Rugby Club wat reeds daarom 6 ligapunte het. So ja, belangrike naweek vir al die spanne. Okay, en vir die wat nie by Wanderers kan uitkom nie, op NTV ook môremiddag kan dit gevolg word. En ek verstaan is die tweede spanne en die eerste span. Dis korrek. So ons sal van voor 2 uur voor die afskop van die tweede spanne sal ons reeds regstreeks dit begin beeldsend, ja. Okay, lekker rugby vooruitsig en ons sal ook daai oefenkamp in Stellenbosch dophou wat alles daar gebeur, 'n groot belangrike wedstryde, kwalifiserende wedstryde wat op pad is. Miskien ook dan so na die cricket se kant toe, dit is Namibië wat speel teen Hong Kong nog, 'n derde wedstryd. Dis reg, Hong Kong wat nog hierso op toer is, die derde en die laaste van hulle eendagwedstryde. Namibië wat reeds die eerste 2 gewen het. Eerste wedstryd was JJ Smith, speler van die wedstryd. Donderdag was dit Nicol Lofty-Eaton. En dan die derde wedstryd wat Sondag so van 9:30 af gespeel word en wat ook regstreeks op NTV sal wees. So Namibië wat Donderdag 280 gekry het en toe van Hong Kong almal uitgebou het vir 118. Al het ons nou nie die hoogste telling opgesit het ons nog steeds gewen met 163 lopies. So ja, die Eagles is hulle vat vas. Ja, en dis lekker cricket om te gaan kyk daar by United se veld. Dis altyd is 'n lekker golfblad. So hulle sal seker dan, soos hulle in Engels sê, 'n flat wicket maak, dat daar lekker baie lopies sal wees op hom. Sondag, so lekker cricket om na uit te sien. En Andrew, daar's ook atletiek, nee, daar's nog steeds atletiek in Mauritius. Ja, die Afrika kampioenskap wat daar in gang is. So sommige van die Namibiese atlete se items wat dan reeds afgehandel is. Ryan Williams wat Donderdag Namibië se eerste medalje gewen het in die diskusgooi, brons gewen het. Ja, dan van die items wat nou die naweek nog voor lê. Ja, David Dam dink ek het miskien nog 1500 en dan maar miskien die aandag sal miskien dalk meer op ons aflosspanne wees van Namibië, die 4x400 by die mans en die vroue. So die vroue is dan sonder Christine Mboma en Beatrice Masilingi wat in elk geval op die 400 mag hardloop. So ek weet nie of ons daar regtig 'n kans het om te druk vir 'n medalje nie, maar miskien by die mans waar Mohammed Bok die finaal gehaal het, Ayman Danny Geldenhuys en Andre Retief het ook die semifinaal gehaal. En dan miskien Ernst Narib of Warren Gorasep vir die aflosse. Hulle kan dalk miskien druk vir 'n medalje, miskien as hulle gelukkig is.
As dankie Andrew vir daai kundige menings altyd op die sport en sterkte vir die atlete, veral die Afrika kampioenskappe. Hooplik kan Namibië nog daar in die 4x400 meter vir mans 'n medalje loshardloop oor die naweek. Sterkte vir die manne daar. Kom ons kyk wat ook in Namibië gebeur. Daar's ook skole sport, daar is proewe wat plaasvind. Dit is die NSSI proewe, dis Namibië skole sport Unie se proewe wat plaasvind op die netbalbane. Is daar 4 ouderdomsgroepe en hulle almal speel by Windhoek Hoërskool se bane. Dis die onder 12, onder 13s en ook die onder 15s en onder 17s ouderdomme wat proewe hou van die NSSI spanne. Dit is by WAS se bane. Dan is daar ook groot hokkie. Dit is die seuns en die dogters wat in aksie is in hokkie. Dis 3 ouderdomsgroepe onder 14 gaan speel by gimnasium. Die proewe is by gimnasium se astrobane en dan die onder 16s gaan wees by Windhoek Hoërskool se astrobane en die onder 18 proewe NSSI seuns en dogters is by Affies. Dit is Windhoek Afrikaans Privaatskool se bane daar by Wanderers. So sterkte aan al daai kinders wat van môre af van vroeg af in aksie is vir daai proewe. Dan om af te sluit ook 'n netbal, Namibië se nasionale netbalspan, die DStv, hulle is in aksie. Hulle is in Malawi in Blantyre wat hulle speel in 'n 3-nasie kampioenskappe. Die onder 19 span van Namibië is ook in aksie. Hulle gaan ook daar in die toernooi speel. So dit is teen Zimbabwe en Malawi wat dit gaan wees. Die eerste wedstryde is Sondag. Lekker om na uit te kyk. Dit is 10:00 die oggend Namibië wat se eerste span of nasionale span wat speel teen Malawi. Dan sit 4:00 die middag die onder 19 span van Namibië wat speel teen die onder 19 span van Zimbabwe. En dan later die aand 6:00 is dit in Namibië wat speel teen Malawi, die gasheer. So dit is 'n groot netbal. Namibië se nasionale span onder 19 span wat daar in aksie is. Nou dit dan ons sportnuus vandag hierso op in die tonnel. Lekker om saam te gesels het. Sterkte vir jou span. Hoop ons spanne wen vir die spanne vir wie ons skree. En ons gesels weer volgende Vrydag hier in die tonnel en tot dan 'n baie lekker sportnaweek vir almal. Groete.